Hallo. Ja, nee, ek het jou video geluister op TikTok. Ja, ek het ook skool gegaan op Maria Bron vanaf die 87, 88. Daai was die piek van die oorlog tussen Swabo en SWADF destijds. Nou, ek onthou van 'n incident wat gebeur het. Daar twee manne gekom terwyl ons klaar geëet het by die eetsaal. En hulle het kos gevra. Hulle het met die koshuismoeder gevra. Toe sê sy nee, die kinders het klaar geëet, daar is nie kos nie. Toe gaan die ouens maar. Daai spesifieke dag het ons nou ou sokkerpalle geskuif na die nuwe sokkerveld toe. En toe die manne vir ons nog gehelp dra daar by die driehoek. Het hulle vir ons gehelp dra om die palle oor te dra. En toe gaan hulle. Man, dis nie eens 20 minute nie. Toe kom slaan die soldate toe en hulle is in 'n moerse getal, broer. Jong, dis die Mageru's vol soldate. Wat hulle nou die skoolhof gekonfront het en geslaan het vir Mr. Wie was het ook? Mr. Hukununa was die skoolhof. Ek het spesifiek gesien hoe was die skoolhof aangerand. Hy moet praat. Wie was die manne? En wat doen die manne? Ek dink Sister Clementine is ook bygekom van die soldate. Van die groot ouens is gelei en ek weet nie wat doen hulle gevat nie om te gaan praat. Wie was die manne en hoe gereeld kom die manne en wat doen hulle gegaan en daai. Dit was hel geweest, my broer. Antyd was hy antyd nie, hulle het goed geskiet, die soldate in die lig, wat soos dag glad lyk het. Elke daar by al wat daar venster is en by 'n deur is, wat daar deur is, staan die soldate. By die skool was die selle. Die stralers het gevlieg, stil, van Grootfontein se kant af, as hulle by Mariabron gekom het. Daar was hulle oopgemaak, laat die singe losskiet daar. Dit was hel geweest, vir 3 maande het dit so aangegaan. So, ons het swaar gehad daar op Mariabron. Ek onthou ook van 'n tyd wat Mr. Engelert Garisep, die skoolhof van Makalani, het daar gaan weggekruip in die kerktoren. Wat ons vir hom kos daar gegee het. Ek dink vir 2 weke het dit so aangegaan. Maar dit was stilletjies gehou, stil gehou. Niemand anders moet weet nie, want daar was seker 'n spy daar gewees by Mariabron wat met die soldate gewerk het of zoiets. So, as die meester 'n nuwe kar gekoop het, dan was hy gearresteer elke keer. Dan moet hy tronk toe gaan. 3 maande gaan sit. Hulle los hom na 3 maande. Dan is hy weer terug skool toe. So is dit aangegaan. So in fact, ons die kinders wat by Mariabron skool gegaan het, moet ook hierdie hoofveterans as beskou word as hoofveterans, want ons het swaar gekry daar by die skool. Regtig waar. Ons het swaar gekry by die skool as gevolg van Swabo. Maar vandag hoor jy is net hulle wat gefight het. Hulle ken nie die battle wat ons hier binne in die land gehad het nie. Ons het ook groot mense, ek myself het ook my pa verloor. Ek het my pa verloor. My pa is weg spoorloos tot vandag toe. Na 'n sekere incident wat op die plaas gebeur het, maar ek wil nie daaroor brei nie. Dit grawe net ou wonde op. My pa is gevat tot die vandag toe. Ek ken nie waar is die man, hy is dood. Ek beskou hom as dood, want vanjaar moes hy 82 jaar oud geword het. So, ek het nog nie in skool begin daai jaar nie, toe is my pa gevat van die boere en tot die vandag toe is hy weg. Ook oor die Swabo se storie, want hy was 'n groot Swabo geweest. Okay.